as jy vir my so sê, dan weet ek sommer klaar. Ek het alweer swak genoeg in my tyd. My ma gaan my sommer slaan die dag is. Ai, as ek net kon beter doen, sou ek wraak en skraal beter voel. My lewe lang kry ek 5 uit 10. Ek weet sommer, ek hoef nie eens te sien. Maar, ewe skielik, kyk jy met 'n glimlag na my. Ek het vrag gesien en nie gekry. Maar, sy weet nie wat ek weet nie, want sy het my raak gesien. Ek het afgekyk by Johanna Blas, die slimste meisie in die klas. As juffrou dit weet, sal sy my nooit vergeet. Sy draai jou nek omdat sy dink jy verdien dit. Sy skelde sommer uit vir die ene afkykerry as jy sit. Moet haar asseblief nie sê, of anders is dit besig om onder my bed weg te kry, terwyl ek nog 'n paar ure lê.